Jy weet, ek dink ons is baie keer soos die Israeliete van oud. Het jy al die historie gehoor of dit self gelees in die Bybel, waar God die Israeliete bevry het uit die slawerny uit Egipte land uit? En 'n mens sal dink dat hulle bly sal wees en gefokus sal wees oor dit wat God vir hulle gedoen het. Word hulle aandag afgelei aan die tekortkominge en dit wat hulle nie het nie. En die Bybel is baie duidelik dat hulle gedurig gekla het en gememoreer het, is die regte woord wat nog in die ou vertaling voorkom. By Moses en by God vir dit wat hulle nie het nie. Maar kan jy onthou, toe jy kind was en selfs het jy dit vir jou kind al geleer, om dankie te sê vir goed wat jy kry of vir goed wat mense vir jou doen. Maar baie keer word hierdie dankie net 'n gewoonte, net omdat jy dit moet doen, en dit word baie keer nie opreg bedoel nie. Is dit belangrik dat ons daar moet op ag lê, want die vraag wat ek aan jou wil vra is ons opreg dankbaar? Opreg dankbaar vir dit wat ons het, en opreg dankbaar teenoor God, wat God in ons lewens doen. Want baie keer is ons soos die Israeliete. Ons sien net dit wat negatief is, dit wat in ons lewens gebeur, wat ons nie van hou nie, en ons murmureer en kla soos die Israeliete, terwyl ons vir dit wat vir ons gegee is, dit wat God vir ons doen, dankbaar moet wees. Maar hoor wat sê die Bybel in Kolossense 3 vers 15. En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Het jy opgelet, dit staan daarso, wees dankbaar. Dit klink soos 'n opdrag, dat ons dankbaar moet wees, en dat ons nie gefokus moet wees oor dit wat ons nie het nie, of dit wat ons nie kry nie. Maar wees dankbaar. Dankbaar in alle tye, in alle omstandighede. Want daar is altyd iets om oor dankbaar te wees. Selfs in die slegste tye en omstandighede. Want God sal ons nie toelaat dat ons onsself in 'n situasie of in 'n iets bring waartoe hy ons wil leer of wil gee nie. En selfs vir dit moet ons dankbaar wees. Moet ons opreg dankie sê dat God nog steeds voorsien. Opreg dankie sê dat hy nog steeds betrokke is in my lewe. Opreg dankbaar wees dat ek gesond is, dat ek 'n familie het. En so kan ek aangaan oor waar ons soveel plekke dankbaar kan wees. En wil jy nie vandag, daar waar jy is, miskien is jou omstandighede nie so lekker nie. Miskien het jy nie wat jy wil graag hê nie. Maar wees dankbaar. Dis opdrag. Wees dankbaar. Want uit 'n dankbaarheid, hart, vloei lewe. Vanuit 'n negatiewe hart, kom dood. Kom, dinge wat maak dat jy slek in die lewe. So, draai om jou hele gesindheid, jou hele uitkyk en wees dankbaar. Kom ons voel hierdie opdrag uit. Wees dankbaar. God bless.